Welkom by die Bybel aan die Woord. In hierdie derde voorlesing oor die opstanding van Jesus Christus lees ons vandag uit Lukas 24 vers 36 tot 49. In hierdie voorlesing vertel die Bybel dat Jesus se opstanding werklik 'n liggaamlike opstanding uit die dood was. Hy het nie as 'n gees uit die dood uit opgestaan nie. Na sy opstanding het hy liggaamlik aan sy disippels verskyn. Hy het hulle sy hande en voete gewys en hulle kon aan hom voel en hy het ook saam met hulle geëet. Hy het waarlik liggaamlik, dit wil sê ook as 'n mens, uit die dood uit opgestaan. Kom ons hoor nou wat Lukas 24 vers 36 tot 49 sê. Terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê vir hulle: "Vrede vir julle." Hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink hulle sien 'n gees. Hy sê toe vir hulle: "Waarom is julle so verskrik en waarom kom daar twyfel in julle harte? Kyk na my hande en my voete, dit is tog ek self. Voel aan my en kyk. 'n Gees het tog nie vleis en bene soos julle sien dat ek het nie." Terwyl hy dit sê, wys hy vir hulle sy hande en voete. Toe hulle van blydskap en verwondering nog nie kon glo nie, sê hy vir hulle: "Het julle hier iets om te eet?" Hulle gee hom toe 'n stuk gebakte vis. Hy het dit gevat en voor hulle oë geëet. Daarna sê hy vir hulle: "Dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was, naamlik dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is." Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle: "So staan daar geskrywe: Die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan, en in sy naam moet bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Julle is getuies van hierdie dinge, en ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur, maar julle moet in die stad bly totdat julle met krag van bo toegerus is." So sê die Here in sy woord. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wil U tog ook ons verstand open om te verstaan dat U Seun Jesus Christus werklik liggaamlik uit die dood opgestaan het. Dat ons tog ook sal verstaan watter hoop sy liggaamlike opstanding uit die dood vir ons inhou. In Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het na die woord van die Here. Word nou saam met ons 'n draer van die goeie nuus van Jesus Christus en deel hierdie opname met iemand vir wie dit ook moontlik iets mag beteken. Teken gerus in op Gelowig op Pad op Facebook, WhatsApp channels, YouTube, Spotify of TikTok as jy na die res van die reeks en ander boodskappe wil luister. Vrede vir jou.